Kom luister saam na Sielskoffie. Ek onthou so goed hoe my ouers destyds altyd 'n kaartboek in die motor gehou het vir die kere wat ons 'n adres moes opkyk om ons te lei na 'n sekere punt. Ek het dit sommer 'n atlasboek genoem. Dan sit my ma met die boek en pa bestuur. Ma sê draai regs en pa draai links, of die kaart val op die vloer en beland ons op 'n heel verkeerde plek en moet die kaart weer van voor af bestudeer word om op 'n sentrale punt te kom waar ons weer op die pad kan kom. Vandag is alles soveel makliker, want daar is Google Maps. Jy tik net die adres in waarna toe dit jou moet lei en dan lei die stem vir jou presies tot daar waar jy wil wees. Sy herinner jou ook kort dat jy moet reguit aanhou of die volgende afdraai neem en dan ken sy al die straatname ook nog. Ons as kinders van God het ook 'n Google Maps vir elke probleem en onbekende situasie wat ons moet hanteer. Ons vergeet net so maklik van daardie rigtingaanwyser, omdat ons so vasgevang sit in ons realiteit. Eers wanneer ons letterlik op 'n ashoop beland, onthou ons van die padkaart wat ons presies vertel hoe om daardie situasie te hanteer. God het vir ons sy woord gegee as Google Maps vir enige situasie. Wanneer ons uitgebrand voel, sê hy in sy woord: "Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal julle rus gee." Wanneer ons kwaad is, is sy antwoord dat ons mag kwaad wees, maar nie moet sondig wanneer ons kwaad voel nie. Wanneer ek en jy die onbekende ingaan, is sy woorde: "Ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en 'n toekoms." God weet waarna toe hy ons lei wanneer ons hom vertrou met ons toekoms. En wanneer ons nie weet nie, weet hy, en dis genoeg. Is jy dalk vandag hartseer? God se woord sê: "Die Here is na aan hulle wat 'n gebroke hart het, wie se gees verpletter is, verlos hy." Die wonderlikste van God se woord as ons lewens Google Map is dat Vader ons meer as een teksvers oor elke emosie gee wat ons mag beleef. Hy bly ons herinner dat hy die begin en einde is van alles hier. Die boek Spreuke is vol wyshede en kennis van hoe God wil hê ons moet lewe volgens die doel wat hy vir ons het. Abba Vader is die skepper van lewe en hy weet watter rigting ons lewens moet neem. Daarom wil hy hê dat ons hom eerste sal soek in alles wat ons aanpak, ervaar en wil bereik, en dan sal hy jou paaie vir jou gelyk maak. Ons lewe en realiteit is hier op aarde, maar dis nie hier waar ons vir ewig gaan bly nie. Dis hoekom dit so belangrik is om elke dag God se woord te lees, want dis die akkuraatste aanwysings vir ons lewens en vertel ons wie en wat God is, wat hy vir ons elkeen beplan, en dit gee ons die roete aan vir elke struikelblok op ons pad. Dis slegs in Vader se woord waar ons die wysheid kry hoe om hierdie lewe te hanteer en te leef. Dis nie elke dag maklik nie, maar maak 'n punt daarvan om elke dag en elke oomblik in elke situasie Jesus eerste te kies, hom deel te maak van jou journey en hom te vertrou dat God net die beste vir sy kinders wil hê en Gebruik jou Google Map. God se geskenk aan elke kind van hom. Tot volgende keer.